Welkom by Stellenberg Gemeente se daaglikse oordeenkings. Ons nooi jou graag uit om saam met ons op reis te gaan as geloofsgemeenskap. Nader aan God, nader aan mekaar, om 'n verskil te maak in die wêreld en om voortdurend te vernuwe. Dit is Maandag 19 Januarie. Na afloop van Kersfees, waar ons die geboorte van Jesus herdenk, bevind ons onsself aan die begin van die jaar in 'n tyd wat ons Epifanie noem. En die woord beteken verskyning. So in hierdie week se dagstukkies gaan ons na verskeie tekste kyk waar die Here aan mense verskyn het en waar ons gaan nadink oor hoe die Here ons in die gewone van die lewe kom ontmoet na afloop van Kersfees. Vandag lees ek vir ons uit Eksodus 3 vers 2 tot 3. Toe verskyn die engel van die Here aan hom, dis nou Moses, in 'n vlam binne in die doringbos. Terwyl hy kyk, sien hy dat die doringbos aanhou brand, maar nie uitbrand nie. En Moses sê vir homself: "Ek wil tog 'n bietjie nader gaan om hierdie wonderlike verskynsel te bekyk. Waarom brand die doringbos dan nie uit nie?" Nou Moses het 'n opdrag van die Here en in die lig van 'n belofte van 'n beloofde land die Israeliete in 'n onbekende wildernis ingelei. Min het hy en hulle geweet dat dit vir die volgende 40 jaar hulle tuiste sou wees. Sonder 'n vooraf beplande roete het hy die onbekende ingetrek, in die geloof dat die Here by hulle is en iewers aan hom op 'n manier die nodige leiding gaan gee vir hierdie taak. En die brandende bos was so 'n plek. En vir die volgende 40 jaar op die reis sou die Here telkens op sulke onverwagte maniere vir Moses en die volk ontmoet en met hulle saamreis. Toe Moses vra hoe hy God aan die volk moet bekendstel, het hy die antwoord van God gekry in daardie ontmoeting by die brandende bos. Jy moet vir die Israeliete sê, ek is, het my na julle toe gestuur. Dit was 'n verwysing na die God wat oor die grense van tyd en plek in die alledaagse saam met mense reis. Ons staan voor 'n ervaring van nog 'n nuwe jaar. En wat vir ons voorlê, weet ons nie. Ons kan nie die pad sien nie. Maar vandag se teks en ervaring herinner ons dat gewone plekke altyd in heilige plekke kom verander. God het ons oor tyd tot hier gebring. Mag jy bewus raak van sy teenwoordigheid, waar God in die alledaagse en onverwagse ook vir jou in hierdie jaar wil kom ontmoet. Kom ons bid saam. Here God van Moses, U wat verskyn het in 'n bos langs 'n gewone pad, 'n plek sonder naam, 'n oomblik sonder aankondiging, en tog was dit besonders en heilig. Leer ons om U raak te sien op die paaie wat ons elke dag stap, en hier waar ons nou is besig om te reis vandag, iewers in die wêreld. In die roetine, in die wag, in die landskap van ons gewone lewens. Want dikwels is hy juis daar waar ons roep. Maak ons oë oop om te besef dat U nie net in tempels praat nie, maar langs die pad, by die werk, in die stilte van onsekerheid, in die vuur wat brand, maar nie verteer nie. En soos wat U vir Moses geroep het, roep U ook vir ons. Nie om te ontsnap van die wêreld nie, maar om terug te gaan daarin met nuwer oë, met 'n heilige opdrag en met moed. Leer ons om stil te staan, om ons skoene uit te trek en om met eerbied te luister wanneer U op 'n gewone dag met ons praat en iets gewoon baie heilig maak. Amen.